So ons lees in Genesis 1 vers 26 en 27 daar staan. Then God said, let us, the Father, the Son, and the Holy Spirit, make man in our image, according to our likeness, not physical, but a spiritual personality and a moral likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the cattle, and over the entire earth, and over everything that creeps and crawl on the earth. En dan vers 27 sê, so God created man in his own image, in the image and likeness of God. He created them, male and female, he created them. So die belangrikste vraag is, wat sê God oor my? Nou, nommer 1, ek en jy is geskape met 'n doel. En ons sien dit in Psalm 139 vers 13 en 14. Daar staan, for you formed my innermost parts, you knit me together in my mother's womb. I will give thanks and praise to you, for I am fearfully and wonderfully made. Wonderful are your works, and my soul knows it very well. Ek en jy is nie toevallig nie. Die Here het elkeen van ons met sy hand aan mekaar geweef. Dis 'n beeld, ek en jy is 'n beeld van sorg en van detail, soos 'n kunstenaar wat elke kleur of elke medium of elke draad kies. En dink net hieroor. Niemand anders in die wêreld het my of jou vingerafdrukke nie. My persoonlikheid, my drome, my unieke pad is alles God se ontwerp vir my lewe en so ook vir jou. Ek is nie 'n fout nie. Ek is 'n meesterstuk. Jy is nie 'n fout nie. Jy is 'n meesterstuk.